Sy, wat ons gaan nodig hê om hierdie skildery te doen? Gaan soos altyd wees dat ons gaan medium gebruik. Ek dink is baie belangrik dat jy 'n suurlemoen gaan pluk of koop of kry of daardie kroeg uit haal voor hy gesny word. Want ons moet kyk na 'n suurlemoen, enige tipe van vrug, 'n voet is goed. Maar dit is baie beter om hom voor jou te hê, veral waar dit kom by die lig, as ons sien hoe die lig op hom val. Die kleure wat ons gaan gebruik is Cadmium Deep Red. Julle kan die rooi gebruik wat julle tot julle beskikking het. Dan gaan ons gebruik Cobalt Blue Hue. Ons gaan gebruik Cadmium Deep Red, SAP Green, Titanium Wit. Ek het hier a Permanent Light Green. Jy kan hom gaan koop as jy hom wil hê. As jy hom koop, maak net seker is Winsor en Newton sinne. Ek het hier 1% gekry, hy werk vir my prachtig. Maar ek sou verkies het as ek hom gehad het in Winsor en Newton. Dan gaan jy 'n nuwe kleur gebruik, sy naam is Bernsie Hennel. Jy kan hom in elk geval gaan koop, want vir soveel skilderye gebruik ons dit. Van Dyke Brown is 'n ander kleur wat ek baie keer gebruik. So as jy 'n kleure koop, kry hom gerus en Burnt Amber het jy. Dan die gewone paletmes om ons kleure te meng. Die palet waarop ons dit gaan meng en die kwaste wat ek vir die spesifieke skilderye gebruik is die nommer 10 kwas. Hy is 'n lekker grootte, ek gebruik hom vir die agtergrond van die see, sowel as die lig. En dan natuurlik, ek doen meeste van my skilderwerk met die platkant kwassie. Hierdie goed het fancy name, ek noem hom net soos skynskwas, soos wat 'n mens praat van 'n skynskoek, is 'n skynskwas. En die nommer wat ek hier het is 'n kwartduim. Ek het hom by Forum gekoop, is 'n baie lekker kwas. So hierdie is die tools wat jy gaan nodig hê vir hierdie skildery. Ek sal soos ek die kleure meng vir julle wys wat om saam te gebruik om al die kleure te hê vir die spesifieke skildery.